Ontvoogding is beter as emancipation. Iemand se onderbroek is vuil. Hy sit die pot heel mis. Boere is nie varke nie. Hou op om ons boere dan 'n varkhokke te wil huisves. Iemand het sopas 'n kommentator se kommentaar oor emansipasie en plat aarde vir my gestuur. En die arme kommentator het die hele boks omduis, agterstevoor ingespan en die wa voor die perde. En sommer 'n jersey koetjie saam met die strydrosse in die tuig. Arme man. Die ZR se ontvoogdingsproses is nie emancipation in die gewilde Anglo-Saksiese sin, soos hoe gewild hier in Suid-Afrika nie. Dis nie 'n vrypas om te maak wat jy wil nie. Om ryk te word sonder om te werk nie. Om howe en geregtigheid, al is dit hoe skeef en krom, te probeer ontduik nie. As daar 'n CQV Trust vir elke man en vrou bestaan, weet ons nie waar nie en maak ons as volksbeweging nie moeite om uit te vind nie. Dit is elke individu se eie saak. Net soos sy inkomstebelasting en lisensies en rybewys en geboortesertifikate en hofgeskille en dergelike strawman bedrywighede. Inderdaad, met stigting het die destydse ZR stigters die owerhede meegedeel dat die ZR hul stelsel sal gebruik. Daardie ZR en die boerestelsels vernietig is in 1902 met Britse anneksasie. Moenie die ZR met ander mense se teerkwas verf nie. Die ZR boer se ontvoogding verskil heeltemal van die wat die emansipeerders wat skuld wil ontsnap, wat die stelsel wil misbruik vir eie gewin, wat vry wil wees sonder om verantwoordelik te wees en meestal vreemde Anglo-Saksiese common law wil gebruik daarvoor. Common law, 'n vreemde begrip in Suider-Afrika, waar die Romeinse-Hollandse gemeenereg al geld sedert Jan van Riebeeck se dae, tot vandag toe onder die blankbeheergebiede en ook aangeneem is deur die meeste omringende onafhanklike state. Is dit nou nie dalk aspres dat die Britte nou die King's Justice hier wil laat vestig nie? Dalk om Charles die Derde en die man met die bakore as koning al hier erken te kry? Nelson het die RSA mos juis teruggedompel in die groot varkboerdery van die Britse Statebond, soos Jan Smuts ook gedoen het. Die ZR se ontvoogding is 'n verklaring, 'n kennisgewing, dat die ZR boer nie meer homself as RSA burgerkneg beskou nie. Dit hy sy soewereine reg as lewende man en as boer opneem, om vir homself en sy eie te strewe, dat hy op sy individualiteit en volkereg aanspraak maak, om homself op sy eie grondgebied te beheer en self te regeer, omring deur sy eie volk en sy eie kultuur, met sy eie taal, sy eie administrasie en geregshowe, vry van buitelandse en of vreemde kultuur en invloede. Interessant genoeg het dieselfde RSA staat voorsiening gemaak daarvoor in hul eie grondwet van 1996, juis in artikel 235 daarvan. Dit in navolging van die VVO-resolusie 1514, wat bepaal dat koloniale magte alle verowerde gebiede moet teruggee aan die oorspronklike eienaars daarvan. In die RSA se geval die swart stamgebiede sowel as die boerrepublieke wat Brittanje finaal in 1913 van die eienaars ontneem het. Iets wat Dr. Verwoerd in 1961 nagelaat het om te doen, was die teruggawe van die boerrepublieke. Hy het wel die Bantu-gronde terugbesorg vir selfregering, maar nie die boerrepublieke nie. Waarom nie? Omdat die Kaap en Natal in Brittanje en hulle belange dan te veel skade sou lei. Verseker, ja. Vandaar die vinnige republiekstigting in 1961. As iemand 'n aanval wil loods op 'n ander se standpunte, beleid, beginsels en werkswyse, is dit baie beter om 'n in-diepte ondersoek te doen en homself van die feite te vergewis, as om die kraak los te trek met 'n shotgun approach en alles in die omgewing raak te skiet. Om dan 'n moderne cancel culture te volg en smet en modder te gooi, in die hoop dat iets sou kleef. Ek het regtig beter verwag van die vuile onderbroek, maar het tog hoop dat daar iewers 'n bietjie suurstof sal deurkom na die politiek benevelde brein wat sekerlik nie meer die varkhok se dampe kan deurstaan nie. Ek het 'n wenk. Kom uit die varkhok uit. Varkhokke, oftewel dan 'n partypolitiek, is bedoel vir varke. Moenie die boere in partypolitiek wil insleep nie. Ons het hopeloos te veel daarvan gesien en werklik goeie manne daarin verloor. Varke vreet mense op.